Vandag is Kersdag 2021. Jy is besig om die laaste dingetjies voor te berei vir die dag. Maar is gewoonlik die klein dingetjies wat die moeite vat. Dalk is jy besig om die laaste voorbereidings te doen vir 'n lekker feestmaal. Voordat die familie kan kom en aansit en saam kuier en self vriende. Dalk is jy is besig om vriende en familie te ontvang wat die dag saam met julle gaan spandeer daar by jou plek. Het vat effort om al die dinge voor te berei. Maar dalk is jy besig met iets groter, 'n groter voorbereiding, dalk iets vir volgende jaar. Dit vat baie moeite, dit vat baie effort, dit vat baie beplanning. Maar weet jy, daar was 'n groot voorbereiding wat plaasgevind het toe Jesus na hierdie aarde toe gekom het. Dit was iemand wat hierdie pad aangekondig het van sy koms. En ons gaan 'n bietjie kyk daarna vir hierdie dag. En dit was Johannes die Doper en ons lees daarso Markus 1 vers 1 tot 8. Hier begin die goeie nuus aangaande Jesus Christus, die seun van God. In die boek van die profeet Jesaja staan geskryf: Kyk, ek stuur my boodskappe voor jou uit. Hy sal die pad vir jou regmaak. Hy is 'n stem wat uitroep in die woestyn: Kry die Here se pad gereed. Maak vir hom 'n hoofweg. Hierdie boodskappe was Johannes die Doper. Hy het in die woestyn opgetree en gepreek dat die mense hulle moes laat doop as teken dat hulle tot inkeer gekom het en so vergifnis van sonde ontvang het. Skares mense van Jerusalem en van oor die hele Judea het na Johannes toe gekom en nadat hulle sondes bely het, het hy hulle in die Jordaanrivier gedoop. Johannes se klere was van kameelhaar en hy het 'n leeubelt om sy middel gedra. Hy het van spinkane en veldheuning gelewe. Hy het aangekondig: Daar kom iemand na my wat belangriker is as ek. Soveel belangriker dat ek nie eers werd is om soos 'n slaaf te buk en sy sandale los te maak nie. Ek het julle met water gedoop, maar hy sal julle met die Heilige Gees doop. Johannes die Doper was gebore voor Jesus se geboorte as hierdie voorbereider vir die koms van Jesus Christus. Hy het sy lewe na hierdie aarde aangekondig. Maar vandag sien ons hoe die Here daardie tyd groot voorbereidings vir sy volk aangekondig het voor die geboorte van Jesus Christus. Hy kondig selfs die koms aan van 'n spesiale voorbereiding met die naam van Johannes, iemand wat spesialiseer in die voorbereiding, want die volk kon nie in hulle huidige toestand die Christus ontmoet nie. Daar moes eers 'n groot aantal voorbereidings getref word. Die volk moes eers gereed gemaak word vir die koms van Jesus Christus. Dit was 'n geweldige groot taak wat Johannes die Doper gehad het. Jesus noem homself een van die grootste profete wat op hierdie aarde gewandel het, omdat hy die koms van die koning van die konings aangekondig het. Maar vandag herinner Kersfees vir my en vir jou om onsself voor te berei vir die koms van Jesus Christus. Nee, Jesus gaan nie weer gebore word nie. Maar hy kom weer. En hy sê hy kom weer. En ek en jy is geroep om daardie aankondiging aan te kondig. Maar kom ons kyk net wat sê Jesus dat hy weer kom. Hy sê in Johannes 14 vers 1 tot 3. Moenie ontstel wees nie. Hy praat hierso met sy disippels, maar hy praat ook vandag met ons. Hy sê moenie ontstel wees nie. Hou net aan om God te vertrou en hou aan om op my te vertrou. In die huis van my Vader is daar baie kamers. As dit nie so was nie, sou ek dit nie aan julle gesê het nie. Ek gaan soontoe om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan het
en vir julle plek ingerig het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. So Jesus maak die belofte hierso, ek kom weer, ek kom terug. En ek en jy moet 'n voorbereider wees, nie net in ons harte nie, om Jesus te ontmoet wanneer hy weer kom nie. En dit beteken dat ek en jy elke dag gereed moet wees dat hy gaan kom. Maar dat ons ook, soos Johannes die Doper, die voorbereider sal wees vir sy tweede koms. Ons moet mense bewus maak dat hy weer kom. Ons lewens moet getuig dat hy weer kom. Dat ons nie net ingestel is op Kersfees en Kersdag nie, maar dat ons voorbereidings so sal wees, 'n aankondiging dat Jesus Christus weer kom en dat mense gereed moet wees dat hy weer kom. En dit is ons belangrike taak dat Jesus Christus aangekondig moet word dat hy weer kom. Dat mense sal sien in ons lewens hoe ons leef, hoe ons wag, hoe ons die pad stap vir sy koms wanneer hy weer kom. En ek wil vir jou aanmoedig op hierdie Kersdag, ja, gaan geniet die dag saam met jou familie. Ja, gaan en wees bly dat Jesus gebore is. Maar wees jy die voorbereider, nie net vir Kersfees en Kersdag nie. Want jy sien, ons sien baie in hoe hierdie dag 'n kommersiële wêreldse dag geword het. Ja, die winkels berei al lank al voor vir Kersdag. En ons sien dit met versiersels, presente, musiek wat gespeel word, wat hulle voorbereidings doen, sodat hulle goeie diens en besigheid kan maak. Maar ons, as Christene, moenie net voorbereidings doen vir Kersdag en Kersdag nie. Ons moet voorbereiding doen, voorbrand moet doen, soos Johannes die Doper, wat sê, daar kom iemand wat baie belangrik is, en hy het gekom, maar hy kom weer. En as ek en jy nie gereed is nie, gaan ons nie hom kan ontmoet nie. En ek wil jou aanmoedig, juist op hierdie dag, dat ons die voorbereiders, die mense sal wees, wat mense sal wys na Jesus Christus toe. Dat dit nie net 'n kommersiële dag sal wees en 'n lekker kuier dag sal wees nie, maar dat dit elke dag 'n dag sal wees waar ons wag op die tweede koms van Jesus Christus na hierdie wêreld toe. Mag jou dag 'n aangename dag wees, maar mag jou lewe so aangenaam wees dat mense lus sal wees om te wag vir die tweede koms van Jesus Christus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons ook geroep kan wees. Nie so belangrik soos die eerste aankondiger van die koms van Jesus Christus nie, maar dat ons lewens ook belangrik is en kan wees om aan te kondig vir die tweede koms van Jesus Christus. Help ons dat ons lewens so ingerig sal wees dat mense sal sien dat Jesus weer kom. Help ons dat ons harte voorberei sal wees om elke dag Jesus te ontmoet in ons daaglikse lewens. Nou sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.